Ja, vriende, ja, baie welkom by vanaand. Ekskuus, soos julle kon agterkom, het 'n kategese net voor dit. Hulle is redelike loud groepie, maar 'n baie pragtige groep wat amazing committed is teenoor die kinders en die jong mense in hierdie gemeente. So dis ongelooflik spesiaal om met so 'n groep te mag werk. Dis eintlik verstommend. So ja, dis baie spesiaal. Vriende, kom ons bid. Kom ons word stil voor die Here en dan roep ons sy heilige naam aan. Ja, Here, as ons voor die stil word, wil ons erken dat U God is. Soos die laaste liedjie gesê het, You're still God. Ons wil weet na alles is U God. En ja, Here, ons wil sommer weer 'n keer by U pleit vir reën. Ons was geskok om te sien hoe die dam lyk. Dit is nou 6,25%. Here, daar's amper niks oor nie. Ons wil regtig bly dat U sal reën gee. En ja, Here, dat U net vir ons sal sorg. Ook vir ons as gemeente, ook vir ons as kerk. Ook goed wat gebeur, wat ons harte seer maak, dat U daar sal ingryp. Ons bely ons totale afhanklikheid van U. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sê, vriende, ek wil hier met die Bybels oopmaak. Jy kan dit sommer daar oop hou. By 2 Petrus, jammer, ekskuus my fout. By 2 Petrus, hoofstuk 1 vanaf vers 16. Nou terwyl jy daar oopmaak, wil ek sommer sê, iemand vra toe, maar wat nou van die ander damme? Ons weet nou Kouga dam is ons hoofdam en hy is so leeg. Die gesamentlike persentasie beskikbaarheid van al ons damme is 16%. So dit is regtig nie baie beter nie, né? Dis maar nog steeds 16%. So dit is regtig, dit is 'n krisis. Vriende, dit is 'n krisis. Ons kan nie daarby verbykom nie. Ons lees vanaf vers 16 uit 2 Petrus 1 uit. Toe ons aan julle die krag van ons Here Jesus Christus en sy wederkoms bekend gemaak het, het ons nie op versinsels of legendes verlaat nie. Nee, met ons eie oë het ons hom in al sy majesteit gesien. Hy het van God die eer en heerlikheid ontvang toe die allerhoogste majesteit gesê het, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Die stem uit die hemel het ons self gehoor, toe ons saam met hom op die heilige berg was. En dit het vir ons die boodskap van die profete nog meer bevestig. Hierdie boodskap is soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Julle sal goed doen as julle in sy lig bly, totdat die dag aanbreek en die môrester opkom in julle harte. Dit moet julle weet. Geen profesie in die skrif kan op grond van eie insig reg uitgelê word nie. Want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Nee, deur die Heilige Gees meegevoer, het mense die woord wat van God kom verkondig. Jo, vriende, ongelooflike gedeelte. Ek wil dalk eers 'n paar opmerkings maak oor hierdie laaste teks. Hierdie gedeelte oor nee, deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord wat van God kom verkondig. Julle ek ken mense wat nou kom ek altyd weer in die moeilikheid, maar is okay, ek is klaar diep genoeg moeilikheid. Ek ken mense wat sê dat hulle berei nie voor nie. Wanneer hulle nou preek, dan gaan die Heilige Gees sê vir hulle daar wat hulle moet sê. Nou vriende, ons moenie luiheid verwar met leiding van die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees gee vir ons die moed om God se woord te kan verkondig. Die Heilige Gees gee vir ons die moed om te praat, selfs wanneer ons bang is. Die Heilige Gees sal ook in sekere omstandighede, wanneer ons met mense of in gesprekke is,
die regte woorde vir ons kom gee. Maar kom ons wees daaroor baie reguit en baie duidelik. Wanneer ek en jy worstel met 'n skrifgedeelte, wanneer ons met die Here daaroor worstel, wanneer ons bid, wanneer ons pleit, wanneer ons dink daaroor, wanneer ons met mense daaroor praat, wanneer ons boeke en goed daaroor lees, dan werk die Heilige Gees baie hard in ons. En dan is die Heilige Gees besig om ons te oortuig. Ons moet nooit die Heilige Gees gebruik as 'n verskoning om lui te wees nie. As ek en jy geleentheid het om uitreike te doen, of ons moet met sekere mense praat, moenie jou voorbereiding afskeep nie. Doen moeite daarmee. Doen moeite met jou stilte tyd, doen moeite met jou gebedstyd voor die Here. Moenie dit afskeep en dan maar sê, ja, die Heilige Gees gaan vir my sê nie. Dan is jy regtig eintlik maar net soos 'n lui dominee. En jy wil nie dit wees nie. So, vertrou die Heilige Gees, en omdat ek die Heilige Gees vertrou, werk ek my dinges af. Want ek weet, hy gaan vir my help. Maar daarom kan ek dit doen, omdat hy my gaan help. En daarom kan ek al die voorbereiding doen wat ek moet doen. So nou praat hy oor die majesteit van Christus, die wonder en die verheerliking van Christus. En daar was 2 geleenthede waar die disippels 'n stem uit die hemel gehoor het, wat gesê het, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. So, julle wat nou toegang het tot die chatbox, help gou, wat is die 2 geleenthede? Mense het met my gepraat, nou veral toe ons lekker gery op pad na die dam toe, en daar gaan bid het, en vir my verduidelik, hoekom hulle nie op die chatbox kan tik nie. Want van die plekke se syne is net heeltemal lekker nie, en ja. Yes. Ja, wat kan ek sê? Nee, doen nie. Kyk, mute jou gou weer. Ja, dit kan ook gebeur dat jy self per ongeluk unmute, nee. Maar ja, so help gou, wie van julle kan dink, die wat almal kan toegang het tot die chatbox en kan tik, watter 2 geleenthede het God gesê, dit is my seun, oor wie ek my verheug. En hier sê Petrus, die stem uit die hemel het ons self gehoor. Elke keer het hulle die stem gehoor. Dankie. Met sy doop, dat is natuurlik die eerste keer, né? Daartoe Jesus deur Johannes in die Jordaan gedoop is, toe die Heilige Gees soos 'n duif afgekom, die hemel het oopgegaan, en almal het hierdie stem gehoor, wat sê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Dis baie interessant dat die teks in Markus sit daarby, dit is my geliefde seun, luister na hom. Daai moment, dit was die begin van Jesus se openbare optrede. So, eintlik kan ons sê, dit was ook die begin van waar Jesus sy roeping, vir hoekom hy aarde toe gekom het, begin uitleef het, op daai moment. So, voor hy met hierdie roeping begin, word hy eers verheerlik, kry hy eers hierdie boodskap en versterking van, maar dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. En dan die tweede geleentheid, en dis die tweede geleentheid na wat Petrus hier verwys, die tweede geleentheid was op die berg gewees. Nou julle toe Moses en Elia ook aan Jesus verskyn het en hom te versterk, net voor sy kruisiging. Dit is eintlik gepas dat ons nou hierdie teks lees, want ek is geskok om te besef hoe naby ons aan Paasnaweek is, né? Die eerste naweek in April is Paasnaweek al. So hier is Jesus voor sy kruisiging,
voor hierdie verskriklike ding wat hy moet deurgaan. En wat gebeur dan? Dan word hy verheerlik. Dan kan die disippels wat daar saam met hom is, sy heerlikheid sien. Kan sien wie hy regtig is. Sy volle glorie, sy volle mag. En dan kies hy van daar af die kruispad. Dalk moet ons net 'n bietjie oor dit dink. Hier is die almagtige seun van God. God self. Hier verskyn dit wat vir hulle in die Ou Testament die grootste figure was. Moses en Elia. As jy nou dink wat 'n magtige dade het hierdie ouens gedoen. Moses wat die ouens daar uit Egipte uitgelei het, nê, wat daar kloof uit die waters oop. Daar stap die Israeliete deur, daar verdrink al die Egiptenare. Hierdie magtige, sterk leier, Elia, ek meen sy triomf daar op Karmelberg teen die Baal-profete. Nee, ek meen, daar terg hy die Baal-profete en sê vir hulle moet dalk met hulle bietjie harder skree, dalk slaap Baal bietjie, né? En eers antwoord God hom deur die offer, die hele ding wat hy gebou het om op te offer, met al die hout, alles word deur vuur vernietig, nadat hulle dit nou so nat gegooi het. En dan het hy mos nou eintlik vir reën gebid. En dan sien die slaaf 'n wolk so groot soos 'n man se hand en dan sê Elia van, ons moet nou hardloop broer, ons gaan net betyds maak hê. Hier kom nou groot reën. En hierdie magtige figure uit die Ou Testament verskyn. God self sê, dis my geliefde seun. Nou verwag die disippels. Hier is die fight nou. Hier is die oorlog nou. Nou vat ons hierdie ouens aan. Nou vat ons hierdie fariseërs aan. Nou gaan ons hulle die waarheid wys. Ons gaan hulle nou wys wie's baas. Hierdie Romeinse regering met al hulle heidense gewoontes, die afgode, die godslasterlike goed wat hulle gesê het. Nou is die tyd wat Jesus sy koninkrykie oprig en ons gaan hierdie ouens vernietig. En dan is dit eintlik die tyd wat Jesus vir Petrus sê, sit jou swaard terug. Sit jou swaard terug. Ek meen as Petrus wil veg en hou sy oor afkap, dan maak Jesus eers die ou gesond, hy sit sy oor vir hom terug. Jesus kies 'n totaal ander pad. Die pad waardeur hy wen, is die pad van die kruis. En ons sukkel daarmee. Ons sukkel met swaar kry, ons sukkel met lyding. En ek wil vir geen mens kritiek lewer nie, maar ons hou van Bybeltekste wat voorspoed beloof. En ons wil dit ons tekste maak. Petrus verduidelik juis dat die pad van gelowiges 'n pad van swaar kry en 'n pad van lyding is. 'n Pad van vashou, dringend vashou aan die Here Jesus Christus. Daar is nie 'n ander manier nie. Dat ons sal saam met hom lyding verdeel. Ons sal eintlik saam met hom sterf. Petrus wat op die einde van sy lewe vra dat hulle hom onderste bo kruisig, want hy is nie waardig om op dieselfde manier as sy Heer en Verlosser te sterf nie. Kan jy die totaal ander teologie verstaan? Kan jy die totaal ander teologie hoor? Dat hier is juis 'n teologie van lyding,
En dis nie maklik nie, kom ons sê dit, dis nie maklik nie. Dis nie maklik as ons dalk siek is en ons nie beheer oor ons liggaam het nie, want daar's net siekte en pyn. Nee, dis nie maklik as werksomstandighede goed onmoontlik maak nie. Dis nie maklik as ander mense met jou lelik is nie. Maar ons gaan baie ernstig moet hoor dat hier 'n ander deel van ons geloof is. Ons gaan moet leer om te sing van lyding en in Jesus se gesindheid en voetspore loop. En nie net bly sing van ek sien in my gees die glorie en almag van die Here. It's an amazing lied. Ek love it om daai lied te sing. Maar julle, ons gaan daai oorwinning beleef wanneer die Here Jesus weer kom. En hy gaan weer kom. En dan gaan ons daai oorwinning beleef en dit voluit geniet. Maar tot dan gaan daar nog swaar kry op ons wag. Daar gaan skelms wees. Nee, ek is so bly Reino se vrou is okay na die insident daar by die Ottobank, né? Maar julle, daar gaan skelms wees. Hulle gaan onskuldige mense seermaak. Wie het nou weer arme vroutjie wat hier iewers gestap het, is weer aangerand. En toe weer iemand hierso op 'n veldjie. Onskuldige mense kry seer. Dis deel van die pad, dis deel van die lewe wat ons hier gaan leef. Ons gaan moet leer, dink ek, hoe om hierdie swaar kry met waardigheid te dra. Hoe kan ons dit met waardigheid dra? Om ons Here Jesus Christus te verheerlik. Dat dit eintlik om hom gaan en nie oor my nie. So klim eintlik af van my eie troontjie af. En dit gaan oor Jesus en net oor hom. Mag ek en jy dit ervaar. Mag ons dit beleef. Amen. Kom ons bid saam, vriende. Here almagtige God, baie dankie dat ons U naam mag aanroep en vir U mag ken. Here, ons bely ook dat ons vir U nodig het. En daarom bid ons. Here, kom vul ons met die Heilige Gees. Kom leer ons hoe om in lyding geduldig te wees. Hoe om in lyding aan U vas te hou. Here, ons kan nie sonder U nie. Maar help vir ons. Verlos ons. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. So, vriende, baie dankie. Ek wil sommer net 'n paar afkondigings met u deel. En een is nou wat Sondag by die kerk gebeur. Die weervoorspelling is in geval dat dit Sondag 'n baie mooi oggend gaan wees. So ons gaan ons inrydiens doen. Die kategese, veral die graad 4 tot 6 het ook weer begin. Hulle is dan net na die erediens in die kerk. Die graad 7 tot 11 kinders is langer aan die gang. Hulle is besig met 'n amazing program en ja, hulle onderwysers reël met hulle watter tyd hulle bymekaar kom, maar dit gaan baie goed daarso. Ja, en dan het ons ek en Reino so rukkie gister koffietjie gedrink en besluit ons gaan weer carry en reis maak. En die datum waarop ons besluit het is die 26ste van hierdie maand, as ek nou reg is, dis 'n Vrydag, die 26ste. So ons wil solank sê julle kan julle bestellings by myself plaas. En die ander ding wat ons soek, mense wat wil kom help. Asseblief, julle moet ook vir my sommer 'n WhatsApp stuur en sê julle wil kom help. Dankie. Ek dink is al afkondigings wat ek moet maak. Dan wil ek sommer net die chatbox so goed lees, want ek kom agter nie almal wat op hulle fone Zoom
kan die chatbox maklik gelees kry nie. So laat ek sommer net hier so lees, Dominee, dis Hanna, jammer as ek vanaand so effe hartseer voorkom, dit is heeltemal oukei met ons. Maar mens probeer so hard om die regte pad te loop en Jesus te bly en Jesus se lig deur ons te laat skyn en dan kry mens sulke slegte nuus dat jou kind se hartjie nie reg werk nie. Ek probeer regtig verstaan hoekom dit so seer maak. Is dit iets wat mens verkeerd doen? Hoekom voel dit of die las so swaar is? Ja, kom ons bid vir Benedette ook. Daar's fout met haar hart. So kom ons bid dat die Here ook daar genesing sal gee en ek dink enige ma sal daai selfde worstelings deurgaan. As dit jou kind is. Ons sal 10 keer 100 keer eerder laat dit met ons moet gebeur as met ons kinders. So ons gaan regtig, ons beloof ons almal gaan saam met jou bid en saam met jou pleit by die Here. Okay, vriende, mag julle 'n ongelooflike aand hê. Mag julle bewus wees van die Here se teenwoordigheid. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees. Amen. Vriende, mooi aand vir elkeen van u.